Dag sê boere, longontsteking by beeste is 'n reuse probleem. Die winter lê voor en ons moet nou al reeds beplan hoe gaan ons longontsteking in beeste voorkom. Beeste se longe is te klein vir sy liggaam. Pertsen is groot. So wat veroorsaak longontstekings? Daar's bakterieë en virusse oral. Maar soos die koronavirus wat ons nou het. So watter omstandighede dra daartoe by dat longontsteking voorkom? Heel eerste is die verskil tussen dag en nagtemperature. As dit meer as 15 grade Celsius is, dan weet ons dis nou longontsteking tyd. Stof, stres, die vervoer van diere. Ons is hier by 'n voerkraal, hier by SWB se voerkraal hierso by Bronkhorstspruit. Hierdie diere is nou maar 'n week hierso. Lang afstande wat hulle vervoer is en hulle is nou blootgestel aan stres hier. Ons kan ook kry dat hulle suurpens kry, asidose wat die groot pens beskadig en dan gaan die virusse in. Nou heel eerste wat 'n virusse is daar, kan ook met die veearts gaan praat. Ons het hierdie PI3 para-influenza 3. Ons het BVD, ons het IBR en dan het ons ook nog BRSV. Kyk maar op die instofbotteltjie sal die name van hierdie siektes verskyn. En as daar dan skade gedoen word deur die virusse, dan kom die bakterieë in. Daar dink ons aan die Staphylococcus somnii, aan pasteurolose en die mycoplasmas. So hoe voorkom ons dit? Daar's baie goeie enstowwe beskikbaar. Ons spuit die koeie alreeds in en dan as die kalf jonk is, gee ons vir hulle ook weer enstowwe. Ons gee skraagdosisse. Praat met jou veearts. Kom ons los die stofprobleme op. So, wat sê ek? Kyk mooi na jou diere. Verminder stres. Lekker boer.